Hallo maats. Ek het vir Friedel vandag hier. Ja, ek is ook hier. Ja, Friedel. Maar Friedel, jy het nou iets geleer by die skool, nee, jy het gesê jy wil dit graag vir die maats sê. Ja, Nou sê dit bietjie. Ek sit erin, ek sit erin, ek sit erin. Is jy 'n wurm? Ja, Nou hoekom sê jy dit, Friedel? Hoekom het jy dit geleer? Die maats die skool sê ek moet so sê. Sê die maats by die skool jy moet so sê. Ja, Hoekom? Want hulle sê ek is 'n wurm. Hoekom sê hulle jy's 'n wurm? Dis dan lelik van hulle. Ja, ek dink ook is lelik. Nou, wat het gebeur? Hulle het gesê ek het 'n kind se boek gesteel. Het jy 'n kind se boek gesteel? Nee, ek het nie. O, sê hulle so? Ja, hulle sê so. En dit lyk tog asof dit so was. Hoe bedoel jy dit lyk asof dit so was? Hulle het die boek in my tas gekry. Het hulle die boek in jou tas gekry? Ja, Nou hoekom die boek in jou tas? Ek weet nie. Friedel, Ja. het jy regtig nie daai boek gevat nie? Nee, ek het glad nie, glad nie, glad nie. Ek het glad nie. Jy kan maar kom kyk. Jy kan my in die middel van die nag kom vra. Ek het nie daai boek gevat nie. So ek kan maar jou toets. Ja, jy kan my toets. Ek het dit regtig nie gedoen nie. Ek sal dit nooit, nooit, nooit doen nie, want ek weet. Ek weet in my kop is nie ek nie. Maar die maat sê dis jy. Ja, hulle sê dis ek. En toe vat hulle my hoof toe met die doek in my tas. Ja? So die boek was in jou tas en hulle vat jou hoof toe en wat doen die hoof toe? Hy sê geskuldig. Ek moet die werk gaan uitskryf. So jy moet uitskryfwerk kry. Ja. En dis onregverdig. Ja, dis baie onregverdig, né? Nee? Sjoe. Maar ons lees hier in die Bybel ook van onregverdigheid. In die Bybel. Ja, hier in die Bybel in Psalm 17 skryf die digter, hy voel presies soos jy. Hy sê: "Luister tog, Here, na my regverdige saak. Let op my hulpgeroep. Hoor tog die gebed wat ek na alle opregtigheid bid. U sal uitspraak lewer in my guns. U oë sien immer self wat reg is." Ja. Anders sien dit nie, maar die Here weet dit, nê. Ja, die Here weet dit. Hy weet wat regtig reg is. As U my sou toets, my selfs in my slaap sal ondersoek, om deeglik sou keur, sou U niks verkeerds vind nie. Ja, dis soos ek. Jy kan maar in my slaap ook gaan kyk. Ek is onskuldig. Dit was nie ek nie. So, dit was nie jy nie, nee. Nee, verseker nie ek nie. Ja, ek glo vir jou. En dan hier aan die einde, nê, sê hy, as ek wakker word, sal ek vir my verbly in U teenwoordigheid. Hy. Dit beteken dit die Here was die hele tyd by hom gewees. Ja, dit beteken die Here was by hom gewees. Al beskuldig hy al die mense hom en al sê hulle allerlei slegte goed van hom, hy weet die Here was altyd by hom en die Here weet wat reg is. Ja, die Here weet wat reg is. Ja. So maats, partykeer gebeur daar goeters wat mense ons beskuldig en sê hulle ons is skuldig en dan weet ons ons is eintlik glad nie skuldig nie. Ons weet nie hoe om dit te hanteer nie, maar een ding weet ons, die Here is by ons. Ja, hy sal ons nooit los nie. Hy sal altyd by ons bly. Ons kan maar tot hom bid, nê. Ja, ons kan maar tot hom bid en vir hom vra om ons vas te hou en dat die reg sal gebeur, dat die regte goed sal uitkom. Ja, dat hulle sal sien dat ons nie wurms is nie. Ja, dat hulle kan sien ons is nie wurms nie. So jy moet dit onthou, maat. Bid tot die Here. As daar slegte goed met jou gebeur, bid tot die Here, want hy weet wat reg is. Hy weet hoe mense slegte goeders doen. So jy kan dit maar vir hom bid, hoor, Friedel. Ja, ek gaan bid dat die Here my help deur hierdie ding, want dis onregverdig. Ja, is onregverdig. So kom ons bid, dan vra ons vir die Here. Here Jesus, U weet dat daar baie keer slegte goed met ons gebeur. Mense wat ons vals beskuldig en sê ons het goed gedoen wat glad nie so is nie. Al lyk dit vir ander so is, ek weet ek in my kop weet ek en in my hart weet ek dit was nie reg nie en ek het nie verkeerd gedoen nie. Maar ek weet U sal my help. Want U is by my. U is hier by my al gebeur die slegte goed met my. U is hier by my. Amen. Amen. Soos jy dit net lei nie, jy glo dit is nie ek nie, nee. Ja, ek glo jou, want jy weet binne in jou kop. Ja, hier in my kop. Ja, weet jy dat dit nie jy is nie en ek weet dit ook, want ek ken mos vir jou. Ja, jy ken my. Ja. So maats, weer die Here ken jou ook net so goed, hoor. Totsiens julle. Tot julle. Sit wees. Bye bye.